Ons is vanmôre weer hier, halleluja. Omdat ons 'n genade het om in die teenwoordigheid van die Here te is, halleluja. En ons vat dit nie vanselfsprekend vanmôre nie, halleluja. Ons gehoor Maandag aand het hulle iemand daar in die pad doodgeskiet op die hoek. Gisteraand het hulle ook, hy is nie dood nie. Hy is gisteraand geskiet in dieselfde pad as julle bly. Prys die Here. Maar die genade van die Here is genoeg. Amen. Amen. Ja, halleluja, dit maak my opwondend om vanmiddag daar openlik te kom staan met alles. Want dit maak nie vir my bang nie. Klap, hy's klappertjies, hy maak nie vir my bang nie. Verstaan, halleluja, maar ons almal sê, wat sal my skei van die liefde van die Here? Dan vra hy verdrukkinge of benoudheid. Nou, hy is benoudheid vir die mense, maar hy is nie benoudheid vir my nie. Ja. Halleluja, hy is soos 'n lekker ding vir my, man. Sien, halleluja, ons kom om die duiwel aan te vat vandag daar in Manenberg. Kom hier mens aan wat jy kom die duiwel aan vat. Want as 'n doodsgees, as 'n doodsmag, as geeste, man. Halleluja, as 'n violence gees. En as klomp mense in hy pad, halleluja, blou rokke, kakies, maar hulle steek hulle weg. Steek hulle weg. Maar ons skoot hier, wat sal my skei? Nou, hy gaan die vanmiddag preek daar, wat sal my skei? En ek preek vanmiddag, man. Halleluja. Maak nie vir my bang nie, man. As ek sterwe, as sterwe ek is 'n wins, man. Om te lewe as Christus. En die kerk, hulle is bang. Weet jy, dit is hulle die beste tyd wanneer die duiwel so aangaan. Hy moet die kerk se kop uitsteek. Maar nou trek hulle soos amper se mol, wanneer 'n mol geluid hoor en dan gaan hy al in hulle. Soos verstaan, hulle is soos molle en skilpadde in die kerk. Ek is nie 'n mol nie, man, ek is uitverkies, halleluja, deur die Here om te staan daar waar dit te kere gaan. Of vanmiddag met die Here daar, man. Ek kom nie met 'n mens daar as ek met die Here kom. Dan moet hy duiwel dan moet sidder. Halleluja, man, ons kom in die naam van God, Jesus Christus. Prys die Here, man, halleluja. Nou ek wil jou vanmôre, halleluja. Die Here bly die Here. Ek weet daar is niemand soos hy nie, man. Die man is gevergelyk soos hy nie, man. Yes, Lord. Halleluja, ek wil iets wys vanmôre. Die skrif gaan in Sefanja 3. Sefanja 3, prys die Here. Maar ek wil net sommer net hier, halleluja, manne wat hulle self aanstel as apostels en profete. Hoor wat sê 2 Korintiërs. Halleluja, 11 vers 13. Want hy sê, want sulke mense is valse apostels. Jy hoor dat. Wat hulle self aanstel, ja. Bedrieglik. Bederflike arbeiders wat hulle self verander in apostels van Christus. Ons wil nie meer die jakens is nie. Jy, hulle kom nie meer so nie. Ons wil nie meer, ons is 2 weke broer, dan word ons ingesels, sê maar as 'n pastoor. Ons wil nie meer, ons wil nie meer onder is. Almal wil net bo is. Sê hulle stel hulle self aan en kyk, elke jong man wat sy vandag op social media is apostel. Is apostel. Is apostel hier, apostel daar, hulle weet nie wat is die betekenis van apostel hier. Yes, ja. Almal is 'n apostel. Hulle weet nie wat is die autoriteit van apostel nie. Maar hulle is apostels. Hy sê geen wonder nie. Want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Sien? Geen wonder eendag een staan hier en praat net soos hy wil. Jy hoor dat. Here, man. Ja. Nou hier praat ons net Bybel. Net Bybel, ja. What is no Bible is no good. Yes, ja. Hier praat ons net Bybel. Hy sê, prys die naam van die Here. Halleluja. Want geen wonder, sien jy nie verwonder nie. Want die Satan self verander hom in die engel van die lig. Nou die Satan kom ook. So daarom sê hy dis al wolwe in skaapklere, want hy is in die lig. Halleluja, hy verander hom aan hierdie dinge. Hy is ook nie voor en preek. Maar dit is al gou hoor wanneer iemand, halleluja, nie van God af is nie. Wanneer hy nie God se woord obey nie en tot die laaste detail nie, kan hy nie van God af is nie. Yes, ja. Wys vanoggend, man, halleluja. Prys die Here. Hy sê, halleluja, want dit is dus niks besonder wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie. Hulle staan ook hier voor soos mense van geregtigheid. Kyk in die kerke, almal staan voor as mense van geregtigheid, maar hulle werke as die geregtigheid nie. Jy kyk hom net by die werke, jy kyk hom by die vrugte. Almal wil goed praat, almal wil goed is, almal wil halleluja, maar sy werke volgens die werk van God, is nie van God nie. Soos kan nie van God is nie. Hy sê maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. Sien? Sy verkeerd gesaai het, gaan sy verkeerd my. Van as geskryf, ek dink ook is in Korinthe, weet jy, is ding in Korintiërs of in die profeet, hy sê, hulle het, halleluja, hulle het koring gesaai, hoor mooi. Maar hulle het dorings gemaai. Hoor die opposite. Hulle het koring gesaai. Wat kry mense aan koring? Moet jy mos koring kry. Maar hulle het dorings gemaai. Onkruid Hulle het, sien, hulle ding, hulle saai goed. Maar hulle werke is nie goed nie, man. Hulle wys, halleluja, Tafanja 3, die oordeel oor Jerusalem. En die skrif, halleluja. En dan wil ek nog 'n skrif aansit, halleluja. Hoe mooi. Hy sê, weet die opstandige, gestandige is. Nou, wat meen opstandig? Sy sê rebellious, sy is raak kwaad. Halleluja. Hy sê weer, nou weer meen nou, woe in Engels. Pas op. Weet die opstandiges en die besoedeles. Hulle is opstandig en hulle is besoedel. Hy sê die verdrukkende stad, die luister na geen stem nie. Soos hy kan 'n man die waarheid sê, halleluja, as hy omstandig is en as hy besoedel is, die enige ander leer, halleluja, sal hy nie luister na wat God sê nie. Sal nooit luister nie. Nooit, sy kan, as moet, as sal net die Here vat om sy ore, daarom sê hy in Handelinge 7 vers 21, hy sê, hulle die onbesnydenis van hart en ore. Hulle ore is nie besny nie, hulle hart is nie besny nie. Hy sê die hardnekkige. Nou hardnekkige meen ook opstandig. Dit is hardnekkig. Hy sê besoedel die verdrukkende stad, die luister na geen stem nie, hoor jy, dit neem geen tigting aan nie. Kerk wil nie vandag getig word nie. Mense in die kerk wil nie vandag getig word nie, om 'n moedige stig te regwys. Wil nie vir reg gaan, hulle wil nie vermaning aanvat nie. Wie hy vir my vermaan, wie is hy? Wie hy vir my sê, ek is ouer as hom. Dis wat hulle inhaal. Hy sê, prys ja, geen tigting aan nie. Hoor nie, op die Here vertrou dit nie. Hulle gaan kyk, maar vertrou nie op die Here nie. Vertrou nie op die Here nie. Daarom is ons altyd, met julle nie bietjie dien nie. Met julle nie daai op te leen nie. Met daai van vertrou nie op die Here nie. Vertrou, man. Julle, vertrou is nie maklik nie, man. Daarom is die geloof as iets wat jy vertrou. Amen. Amen. Is nie maklik nie, man. Hy sê, prys die naam van die Here, tot sy God kom. Dit nie nader, julle kom nie tot God nader nie. Hulle kom nie tot God nader nie. Want halleluja, hulle vertrou nie op die Here nie. En die Here, hy is God. Sien, hulle vertrou nie op hom nie. En halleluja, tot sy koms, tot sy koms, tot God kom dit nie nader nie. Hy sê sy wortels binne in hom Is brullende leeu's. Dis nou binne, hulle sê haleluja. Hy sê sy regters is aandowwe wat niks vir die môre oorlaat nie. Hulle maak alles klaar. Hulle is soos vrate. Niks. Nou hoor hier, man. Vers 4. Die profete is ligsinnig. Julle is ligsinnig, man. Hy sê troulose manne. Sy priesters veronreinig wat die heiliges is. Wat heilig is. Sy priesters veronreinig wat heilig is. Sy priesters veronreinig wat heilig is. Hulle verkrag die wet. Hulle verkrag die woord. Hulle misbruik die woord. Halleluja. Hulle maak die woord onheilig. Sien? Halleluja. Daarom as ek gesien het, almal wil net, hulle trek jou net aan. Vandag jy kan hoe jonk is, trek hulle jou aan kakie en hulle almal is profete. Ligsinnig. Sy profete is ligsinnig. Hoekom? Want ons sien wat die anders doen. Nou wil ons ook so doen. Halleluja. Hoor my mooi, man. Ons sien die leie gat. Halleluja. Nou sien die juk ook. Nou gaan ons ook ligsinnig. Ligsinnig, man. As jy om die waarheid te sê, man, hulle lyk my nie. Die waarheid. Want so Jeremia 5 vers 31 sê, die profete profeteer vals en aan hulle sy oefen die priesters magheid. Hoor jy, en my volk wil dit graag so hê. Nee, hulle wil dit so hê. Hulle wil nie lekker, hulle soek nie die harde woord nie. Hulle soek die gemaklike woord. Alles moet gemaklik is. Halleluja. Alles volgens hulle wil. Volgens hulle plan, nie God se plan nie, hulle ligsinnig is. Sien jy dag een, halleluja. Weet wat is profesie, man? Profesie is iets wat gaan gebeur. En vandag wil ons net profesie, o, hulle het gehoor van u, dan sê hulle, o, die Here sê, u het gisteraand dit gedoen, u het maar hulle het gehoor. Nou gebruik hulle die Here. Dan sê die Bybel, hulle lieg op die Here. Profesie, gaan lees die Bybel, is goed wat gaan gebeur. Hy is profesie. Die Here wil jou waarsku. Hy is profesie. Nie van ek het gehoor, ja, ek het lank gehoor, hulle praat nie van my. Dan kom hy net hier in die kerk en sê, so sê die Here, dis wat hulle sê. Sien? Daarom, halleluja, ons moet, hoe sê ek, ons moet, halleluja, ons moet op waaksaam is, hy sê. Ek wil iets wys, man, ek wil vanoggend wys, halleluja. Hoe dit so, wanneer Vrydag toe hoor se preek. Toe lag suster en Terrell en my ma, maar dit is 'n jokie. Was as iemand in dieselfde ding wat ek praat nie, of u praat nie, dan is hy nie jou broer nie. As jy jou broer nie. As iemand glo, daar's drie in een en ek glo daar's een. Halleluja, halleluja. Dan, net daar, sien dit om jou broer te is. Stop net daar. Maar hulle vra wat jy, hulle sê wat Jesus daar buite. Ja, jou ma en jou broers is hier buite. Jesus vra wie? Hy sê hulle laat die wil doen. As my broers. Nou almal sê hulle doen die wil, maar doen dit op 'n verskillende manier. Nou gaan nou wys vanoggend. Jeremia gaan aanvlieg met die Jeremia 23 vers 9. Hy sê wat die profete betref, my hart is gebreek in my binneste. Hoor, hier praat die Here nou. Hoor, hier praat die Here nou. Ek wil julle lees, wat die profete, man. Almal wat profete is. Maar hulle wil nie alleen beweeg nie. Hulle wil nie alleen. Hulle wil met maatjies beweeg. Wie dat 'n profeet moet alleen beweeg, man. Die manne, ek het nog met agterhuise en stertjies beweeg nie. Van hulle wat jou agterhou, wat die Here wil vir jou heilig wys. Halleluja, wil hulle hoor wat hulle sê. En nou glo wat hulle meer sê, as wat jy gaan hoor wat die Here sê. Nou wat sê hy? Wat die profeet betref, die profete. My hart is gebreek. Sy hart is geskeur. Sy hart is, halleluja, is bedroef aan die binneste. My hele gebeente sidder. Is bewe van bangheid wat hulle doen. Hy sê my hele gebeente sidder. Ek is soos 'n dronk man, soos 'n dronk man. Ek is soos 'n man wat deur die wyn geoorweldig is, wat weer die Here en sy heilige woord. Want die land is vol oorspel. Nou wat is oorspel? Wat is oorspel? Julle moet 'n bietjie praat, man. So julle sit met mond vol tande nie. Halleluja. Begin amen ook, halleluja. Jou mond is toe. Jy kan gou skinner en praat met iemand, maar jy kan nie amen nie. Ja, towery, oorspel, as dit kan 'n klok kry sit. Ja. Kan nie pas, kan nie amen sê nie. Maar kan gou die as die TV nou aankom, sit daar op dinge, sit op dinge. Sy kan nie amen nie. Sien jy, halleluja, sien jy al lang tyd. Ons sit net hier om. Sien jy amen nie, dat maak het my ook seer, man. Hy sê halleluja, want die land treur weens die vloeke. Die land treur, hy treur, man. Kyk hoe gaan ons, ons jong manne gaan dood. Vir wat? Vir niks. Vir niks, man. Hulle gaan dood vir niks. Hulle gaan dood vir 'n ander man. Hulle gaan dood vir 2 letters, vir 3 letters op hulle liggaam gaan hulle dood. Die land treur, man. Deel van vloeke. Nee, gaan daarom, die sataniste en hulle, wie door die Joyce hulle, as aan bloed gevat word. Hulle offer het op vir die Satan, man. Daarom moet ons aan die slaap opvang. Wat sê? Die Bybel, hulle kom oor, die dief, hy kom in die aard, dan sê hy onkruid. Jy slaap op jou beste, dan kom hy. Halleluja, hy sê, die weivelde van die woestyn verdor. Nu die woestyn, as jy woestyn nie, die woestyn is die mense, man. Het verdor, het word minder, het word droog. Het word uit, het word droog. Halleluja, het word hoe kan jy uitgedruk? Halleluja, het word uit, man, het word al minder. Ja, waar hulle na sterwe. Sien, hulle het gesê, woestyn is 'n woestyn. Sien, hulle wil openbaring hê van die God se woord, man. Lees hom nie net soos jy wil lees nie. Vra vir God wat hy wil sê daarmee. Hy sê halleluja, want die land is vol oorspel, die land is vol kursery, die land is vol vloekinge, die land is vol towery, die land is vol, halleluja, sangomas, die land is vol die dinge. En in die nag, halleluja, halleluja, hulle dinge doen. Waar sy slaap. Want die land keer weens vloeke. Die weivelde van die woestyn verdor, ja, waar hulle na sterwe, strewe, is sleg. Is sleg, man. Waarna die mens strewe, is sleg. Die Bybel sê dit. Hulle strewe nie na God nie, hulle strewe na hulle eie geregtigheid. Daarom sê die Bybel is sleg. Sleg, man. Hy sê waar hulle hul krag insoek, onreg. Soek hulle krag, sien, die jong manne soek hulle krag in onreg. Hulle dinge maar kant het, halleluja, is reg, is onreg, man. Sien, ywer jou in dinge wat God nie behaag het nie, is onreg. Daarom bid ek die onreg. Sien die Here slaan. Halleluja. Daarom ek bid nie van die man. Sê die Here slaan. Hy wat kom teen op teen die Here maak 'n way vir jou om niks te doen nie. Sê vir jou, man. Shalom, halleluja. Hy is my Here wat ek dien. Halleluja. Hy sê ek maak dood, sê die Here. Ek maak lewe. Ja, sien dit altyd van die duiwel nie. Ja. Here sê dit, man. Waarom ek toch God as ek roep op hom, dan doen hy dit dan. Waarom ek lyk soos hulle my aanval. Ek lyk soos hulle teen my is. Halleluja. Want die Bybel sê in Psalm 118 vers, hoorie, hulle het my omsingel, hoorie, soos bye. Nou as 'n bye saamkom, hoe lyk bye op jou, wanneer hulle by mekaar kom? Sy wil nie naby aan nes gaan nie. Nou hoor wat sê Dawid, hulle het my omsingel soos bye. Mense het hom omsingel. Ja, maar- Mense, mense. Sien? Maar hoor wat sê die Here, Here gee. Hy sê Dawid sê, maar hulle is uitgeblus. Die Here maak 'n way dat jy uit hy sê hulle is uitgeblus soos 'n doringtak. Die Here maak hulle kragteloos. Sê halleluja. Here man, die stukkie vers 10, Here. Hulle maak ja, Here, die land is vol oorspel, man. Vol mense vervloek jou. Here man, net van die waarheid wat ek preek, vervloek hulle vir jou. Here man, die vers 10, maak hulle my lekker, man. Here, halleluja, die land is vol towery. Die land is vol slegtery. Die land is vol moeilikheid. Moeilikheid. Bedrog, ja. Vol bedrog is die land. Want die land treur weens die vloeke. Vloeke. Die mense moet luister. Die weivelde as van die woestyn is dor. Is dor. Want hy is dor is, kan daar niks groei nie, man. Hy is dor is, hy kan niks meer dor. Daarom sê Esegiel, hy sê na die dorbene, kyk, halleluja, kan hierdie dorbene lewendig word? Nou die enigste way hoe die dor van die lande kan lewendig word, is deur die Here, man. Deur die Here, man. Here, Here, Net die Here, ja. Hoor hom, ja, halleluja. Net die Here, Here, ja. Here praat, man. Maar die mens wat Nou kom die vrou gister op Facebook, sê sy het iemand geskiet daar in die Laughing Boys. Toe hulle by haar, tot binne in sy grewe, toe hulle gaan hy dood. Sien? Duiwel kom nie om te speel nie, man. Kom om te verwoes. Ha? Hy kom om te vernietig. Hy kom om dood te maak. Hy sê presies, ja, waar, hoor, waar hulle na strewe, hulle strewe hierna. Ja, al die Hulle agtervolg daai slegte na. Daar het lekkerheid is, strewe hulle na. As hulle doel, ja, hulle strewe na. Waar 'n party is, strewe hulle na. Waar het lekker gaan, braai en drink en alles, hulle strewe na. Alles wat hulle Alles, hoor wat noem die Here dit? Hy sê halleluja, hulle strewe na. Hulle strewe na. Waar hulle na strewe is sleg. Skrif sê dit, man, is sleg. Sleg, man. Gaan maar jou music hoe hard speel en lekker rejoice, is sleg. Die Here sê dit. Halleluja, hulle haat die man. Praat het styf. Hy sê waar hulle krag insoek. Nou sien hulle nou mens dronk is, dan dink sy alles is kragtig. Ja, dis sterk. Niemand kan vir jou sê nie, want as jy bedwelm is, en voel jy dit is sterk, het is sterk, man. Halleluja, daarom voel hulle gaan skiet, drank hulle, hulle voel so sterk, man, halleluja. Hulle voel niks kan hulle keer nie. Maar wow, ek sê vir jou, daar is 'n God wat nie slaap nie. Hulle dankbaar. Krag soek hulle, hy sê hulle krag is aan soek, onrein. Want die profete, sowel as priesters, is goddeloos. Selfs in my huis het ek hulle boosheid gevind. Sien, aan die Here sê, hy sê ek het gaan vind in my huis, man. En hulle lieg en bedrieg. Halleluja, die mense van slegheid. En hou die mense weg van waarheid. Ja, man. Ek sê vir jou, hier praat ons God se woord, man. Halleluja, hulle is die profeet. Sowel as die pries. Halleluja, as goddeloos. Ja, man. Selfs in my huis het ek hulle boosheid gevind. Spreek die Here nie, spreek die Here. Daarom sal hulle weg vir hulle wees soos gladderige plekke. Hoor jy, gladderig. Glyerig. Hulle kyk jy, hulle sal gly om sonne, halleluja, na te jag, hulle glad. Kan jy staan? Ja, man. Here, man. Oh, daarom sal hulle weg. Nie God se weg nie, want die sal hulle nasoek. Hy sê daarom sal hulle weg vir hulle wees. Nie vir God wees nie, vir hulle wees. Halleluja. So gladderig. Gladderige plekke. In donkerheid. Waar nie die lig nie, in donkerheid. Ja, wat hulle het nou ja. Jonge man. Sien? Ja, dit is 'n lekker kerk. Here, man. Waarheid ja. Prys die Here, hier gee halleluja, is God se woord, man. Ah, en ek vrees van niemand nie, as ek preek, man. God het my die opdrag gegee. Halleluja, hy sê hulle sal neergestoot word en daarin val. Want ek sal onheil, hoor die Here, want ek sal onheil oor hulle bring in die jaar van hulle besoeking, spreek die Here. Ek het wel by die profeet van Samaria aanstootlike dinge gesien. Nou die Here sien die goed. Ek dink die Here sien nie. Die Here sien alles. Sy oor die kruis die hele aarde. Halleluja. Hulle die profete, hulle profeteer deur Baal en verlei my volk. Hulle profeteer deur die duiwel en hulle verlei die Here se volk. Israel, hoor jy? Maar by die profeet van Jerusalem het ek gesien wat afskuwlik is. Hulle bedryf oorspel en gaan om met leuns, hoor jy? En hulle versterk die hande van die kwaaddoeners. Nou gaan ek stop, man. Halleluja, waar u 'n sin al gaan en betaal, halleluja, daar sterk u kwaaddoeners, man. Halleluja, kyk maar hier. Waar sy, halleluja, gaan maar met hulle preke, 3-1, en sy gaan hulle stene, halleluja, versterk sy die hande van die kwaaddoeners. Gaan het in 5 man. As jy tot laat hy een dag ophou. Ek wil het jou, dis sê maar, ek praat van julle almal. Hulle was nou die dag in die teen, want hulle weet dat hulle preek nie dieselfde nie. Hy sê die man in dieselfde leer bring, wat in die huis, laat hom in die huis, die man. Laat hom hier. Hy inskerp, man. Jy grap nie hier. Hy gaan verlore saam met die mense. Ek sê vir jou, dan is julle maar ondersteuning en ander mense tot hier te kry. Halleluja, die Here weet, man. Wie moet hier is altyd. Yes, amen. Halleluja, man. Hy sê halleluja, maar by die profeet van Jerusalem het ek gesien afskuwelike dinge. Afskuwlik is. Hulle bedryf oorspel en gaan om met leuns. Nou hulle gaan om met leuns. Hulle sê die singane wat hulle geld maak. Halleluja, as vir die werk van die Here. Halleluja. Niemand ooit in die hele Bybel het betaal om die Here se naam te hoor nie, man. Niemand nie. Amen. Niemand. As sê hulle is godsmanne, hulle is nie godsmanne nie. Hulle is God, hulle is die duiwelse manne. Sê dit, man. Halleluja. Almal halleluja. Week saam. Halleluja. Hy sê hulle versterk die hande van die kwaaddoeners. Nou volgens wat die Bybel sê, dan is dit kwaad doen. Ja, volgens die skrif sê, dan is dit kwaad doen. Aanmoedig vir jou aan. Versterk, sy betaal hulle. Hy gee wat hulle, maar hy gee wat hy betaal as onreg. Is onreg. Veel gewonsje. Vuil gewins. Maar hy sê, halleluja, verniet het ons het ontvang. Verniet, halleluja, maar ons het gee. Daarom sien jy, halleluja, halleluja, ek sê, as almekaar sê, het besing ander, waar al die dinge so die mekaar gaan. Ja, is waar. Is waar, ja. Sê hulle is van die Here, sing aan het nie van die Here nie. Het was nog nooit van die Here nie. Het kom nie van die Here nie. Sê, halleluja, ek daag gee my een skrif, man. Waar in die Ou Testament, in die Psalms, in die Nuwe Testament, waar hulle by mekaar gekom het en waar hulle gebid het, of waar hulle gesing het, of waar hulle enige ding gedoen het, halleluja, volgens om te betaal. Niemand nie. Kom ons kyk, halleluja, daar in die nuwe in Handelinge, halleluja, toe Paulus en Apollos en dan sê, toe hulle kom by die Here, halleluja, en toe hulle, halleluja, miracles begin doen, toe het nou Barnabas, of iemand, halleluja, Bar Jesus, halleluja, toe kom hy, toe wil hulle, weet jy, maar is aan die Bybel, toe wil hy die ding koop hulle. As hy in Handelinge, toe wil hulle, die ding, die, hulle wil die salming koop. Jou. En toe bestraf Paulus die man. Nou hoe gaan ons betaal vir salming? Kom leuns. En hulle wat gaan hulle dinge van die Here, is nie van die Here nie. Ek sê het vir jou man, hulle my, ek soek chapter en verse, ek soek 'n Bybel, ek soek 'n chapter en 'n verse, want hy kan sê so. Wil jy hê met jou opinie of met jou gedagte, wat sê jy, ek wil gee my die chapter en verse, want alles wat ek preek, kom uit God se woord uit. Ja. Hy sê hulle besterk die ander van die kwaaddoeners, sodat hulle nie bekeer nie. Halleluja, hoor nie, sodat hulle nie bekeer nie. Elkeen van sy broers het nie. Hulle het almal vir my geword soos Sodom en soos die inwoners, soos Gomorra. Hulle het so geword, man. Hulle het goddeloos geword. Kerk het goddeloos geword. Wil jou aanmoedig vanmôre, man. Die is 'n speelplekkie. Die is 'n betaalplekkie. Die is 'n doel wat jy gaan inbetaal. Halleluja. Die is waar jy die Here kon ontmoet. Halleluja, is alles verniet. We staan, halleluja, hier is wat ons iets moet ontvang, halleluja, sonder betaal. Hy sê, het is eiers en vyf, hy sê, almal wat dors het, kom naar die waters. Hy sê, kom koop sonder geld. Sien die skrif, kom koop sonder geld. Maar jy gaan in 'n sing aan, en betaal jy vir hotdogs, en vir combos, hy sê, kom koop sonder geld, man. Here, man, aanmoedig vandag, man. Ja, ek sal vir jou prik hier, man. Halleluja. Want hy sê vir ja, maar die profete sowel as die priesters is goddeloos. Nou hulle is goddeloos. Maar as hulle betaal met hulle, hulle is goddeloos, man. Goddeloos. Waar 'n vrou preek op 'n poeltafel is goddeloos. Dis God se woord hier. Waar 'n vrou 'n pastoor is, halleluja, is God, is goddeloosheid. Waar hulle glo, die Vader is nie die Seun nie, en die Seun is nie die Heilige Gees nie, hulle is goddeloosheid. Sien? En hoor wat sê die Here self, in my huis het ek hulle boosheid waar praat hulle die goed? In die Here se huis. Vind dit daar, man. My huis, man. Here, man. My volk wil het graag so hê. Hulle wil het so hê. Hulle wil nie nonsens hoor. Hulle wil nie die waarheid hoor nie. Môre aanmoedig, man. Halleluja. Hy sê, daarom sê die Here van die leerskare, gaan die profeet, kyk, ek laat hulle wilde als eet en laat hulle gif drink. Die Here sê dit. Want van die profeet van Jerusalem het ek goddeloosheid in hulle hele land uitgegee. Give him the Môre wil ek jou aanmoedig. Wil jou aanmoedig vanmôre. Sien? Die Here, halleluja, sal iets doen. En die Here gaan iets doen. Veral in sy huis. Ek sê dit altyd op my status, as ek gesien het, ek waarsku julle. Ek op my status sit, sê ek waarsku julle. Die oordeel van die Here kom. Hulle wat teen ons praat ook, ek waarsku julle. Ek waarsku, die oordeel kom, die Here weet wat hy doen. Sê vir die Here maak 'n manier dat jy moet stil is. Here man. Halleluja, die Here. Ek kan nou hoe hardnekkig hou en hoe dik slim hou en hoeveel hou. Halleluja. Die Here maak 'n way. As jy nie respek het vir die Here nie of vir die huis aan nie, die Here maak 'n way. Sê vir jou die Here, die nie ek sal bid dat die Here 'n way maak. Sê het vir jou man. Die Here maak het. Vir jou wys, halleluja, die Here het die laaste sê. Hy sê die hele aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Alles. En self hulle wat hier in die aarde is, hy is 'n mens en alles. Môre aanmoedig. Ek moes halleluja. Daarom sê die gepreek, ja, kom onder uit man. As amper is ons halleluja om plein te hoe ek wil net nie nou soos ons Jesus. sien. Moet halleluja, jy moet vir jou halleluja wat die Bybel sê. According to woord, ja. Hoe ons ken hom al jare, hy het saam ons bedien. Ek weet nie hoeveel jaar ek hom ken nie. As hy kontradik wat die Bybel sê, net daar stop ons vriendskap. Yes, amen. Net daar. Sien? Net daar. Ek wil niks van sy opinie hoor nie. As hy tien, halleluja, die woord, halleluja, grind in mekaar, hy is kontradik. Stop net daar, man. Vriendskap stop net daar. Net daar. Ons hoef niemand se sterre te kruip om tot die kerk te kom nie, man. Die Here sal self instuur. Die Here sal die regte mense stuur wat die regte ding wil hoor. Nie die wat hulle profeteer en hierdie nonsens nie. Ons aanmoedig, man. Moenie goed praat en dan glo jy nie. Moenie goed praat waar 2 en 3 oor sy waar is 2 en 3 in sy naam vergader, daar is in die middel nie, maar dan steeds kruip ons, halleluja, ander mense sterre om naar te kom. En kwartier nie die goed nie, man. En hou jy jou mond. Hoeveel niemand, halleluja, as hier nie baie mense is nie, dan is die engele hier. Amen. Amen. Sien? Amen. Ons wil sien hoeveel, ons wil altyd sien, hier moet honderde of 50 of 200 mense is. Nou wil hy, halleluja, ek het daar kan hoeveel klomp mense is, weet nie, as die Here ook nie daar nie, man. Waarheid, man. Hoe lang moet ek vanmôre, man? Gaan dit weer om jou? Ek waarsku vir julle ook hier. En nou kom het uit die mond, halleluja, van die Here, wat die Here sê, ek soek u, ek het die Here na my hart. Herder, ja, na die Here se hart. Doen wat die Here En as jy nie glo ek is na die Here se hart nie, dan is dit jou ding. Dat my skape sal oppas. Met kennis en verstand, en ek met kennis van die woord uit. So weet die mense dit. Maar ek wil jou aanmoedig om hoor. Maar jou, ek gaan julle waarsku. Hulle gaan hy sê, jou voete daar sit, jy gaan hy selfe juk trek, wat hy mense trek. Selfe juk trek, man. Daarom sê halleluja, die opstandige, sien, raak opstandig. Sê wie ook maar, raak opstandig oor die waarheid. Opstandig, ja. Besoedel, ons moet besoedel die ander lering, dan wil ons dit hier bring. Besoedel, nie so right as ons anders gaan ondersteun, maar ons verkeerd ondersteun. Is jy right nie, man? Is jy right nie? Die verdrukking, jy sit verdrukking op jouself. En sy dat luister, hy luister nie, want dis God se woord, so outomaties, hy luister nie na die stem van die Here nie, man. Hy neem nie die tugting aan nie. Ook die Here God, hy vertrou nie. Sien? En hoe mooi in vers 5 en Zefanza 3 hy sê die Here is regverdig binne in hom. Hy doen geen onreg nie. Elke môre laat hy selfs geregtigheid aan die in die lig kom. Dit ontbreek nooit nie. Maar die kwaaddoeners ken geen skaamte nie. Here man. Die kwaaddoener ken niks skaamte nie. Ja, ken nie Ken skaam. niks skaamte nie, man. Hulle kinders maar voor jou. Niks skaamte nie. Aanmoedig vanmôre. Halleluja. Jy gaan uitsoek hier om te preek. Sien? Ja, ons is hier net môre. Halleluja, met die twee, halleluja. Ons is net huiskinders. Ja, dis aanmoedig vanmôre. Die ander sien hier nie, weet jy waar is die ander suster nie? Weet jy waar is die ander broer nie? Hy het gesê, ek wil hom vanoggend vra dat hy hier is. Hy sê ja, weet jy, wat het opgekom. Ek het vanoggend vra dat hy hier is. Ja, so halleluja. Nou die aanmoedig vanmôre. Soos ek jou altyd leer, man, bly in die Bybel. Stay in the Bible. Stay. As ons buite die Bybel is, as ons buite God se wil. Maar as ons in die Bybel is, dan doen ons alles wat God sê. Amen. So wil ons môre aanmoedig, my suster man, my ander suster. Kom, halleluja. Soos ek môre gehoor het. Die duiwel, hy kom. Ja, ek sê al, jy moet altyd mooi luister wat ek sê, maar moenie my woorde, halleluja. Die duiwel sal nooit by die onbekeerdes so baie teeg, want hy klaar vir hulle. Alles klaar, ja, toe, alles klaar, ja, toe, ja. Maar ek en u wat by die Here is, gaan hy krap. Hy gaan krap. Hy gaan krap. Hy gaan tot op die laaste detail wil hy krap. Net om vir ons agter om weer te kry daar is ons. Waar te maak, ja, waar? Jy waar nie met die sondaar nie. Hy klaar vir hulle. Alles klaar, ja, toe, ja. Hulle nie hulle bekeer nie en te begeers. Jy is aanmoedig om hoor. Daarom, halleluja, staan vas. Alles is stryd hoe swaar. Daarom, halleluja, ek weet ek like die skrif van wat saam my skry. Al kom maar 'n stryery tussen my en Leraar. Ek moet ons nie skei van die liefde van Jesus nie. Al kom maar 'n stryery tussen my en u, my suster. U moet vir my wys, ek wil daar is, man. Never mind die gestryery. Het kom nie vir halleluja, die gestryery kom nie, halleluja, halleluja, die duiwel wil weet net waar om te krap. Weak point, ja, weak point. En as ons, en hoor wat sê die Bybel, ons is so onbekend met die planne van hom. Ons ken sy planne, ja. Want hy doen dieselfde ding net oor en oor, oor en oor, net in 'n ander manier. Hy is niks nie wat hy doen. Oor en oor, oor en oor, oor en oor, doen hy dieselfde ding. Want die Bybel sê, ons is nie onbekend met sy planne. So wanneer u wil iets stel skep, dan loop net weg. Dan gaan van daar die Bybel. Of sê, ons is susters, man. Kom laat ons haar bid, man. Verstaan? Van, weet wat soms is die slegte. Ek altyd wat mense dink, maar weet wat is, nou gaan ons deur mekaar dan sê, hoor, hoor al langsam. Hulle gaan so bekeer, hoor al langsam. Sien, dis wat hulle sê. Hulle gaan dit nie vir jou sê in jou gesig, maar dis wat hulle sê. Hulle was nou die dag, dus hulle, ja, hier, of waar, hulle sê, maar gewoon nou hier langsam. Ons moet waaksaam is. Hulle sal nooit hulle eie mens, die sondaar sal nooit meer die sondaar lees aan nie. Hy lees meer vir ons as gelowiges. Wat ek kan wys. Hy was gister, ja, ek was gister lekker aan die brand. Hoe hy vandag, hoe. Maar ons aanmoedig, man, staan net vas. Vastig, ja, Ons almal het 'n swakheid. Maar ja, Paulus sê dit. Maar Paulus sê as ons swak is, dan is ons sterk. Ons aanmoedig. Moenie, kom, gaan die kerk toe nie. Sê, hy sê eerder dat jy gaan kerk toe. Maar ek weet daar is mense wat saam met kan stry. Hierdie stry. Daar is me, ja, ek het 'n broer daar in Nederland, man. Ja, ek is swak, man, die, my broer, ja, ek voel nie, vandag gaan die my nie, gaan so bid nie, man. Ja, nou man, as nou die broers, halleluja. Ja, ek gaan nou na hulle toe, man. Ek voel vandag ek is nie lekker nie, man. Wat my keel so moet ons maar. Nie mekaar, ja. Julle wat daar bly, ons sê gaan nie elke dag daar is. Nou kom iemand, hy kan nou waar wat u bly. Ek gaan nou na Sister Mary en as dit Jocelyn toe, man. Waar by die huis is nie lekker nie. Ek gaan 'n bietjie daar sit, dan gaan ons 'n bietjie praat oor die woord van God. Net 'n bietjie praat. As klaar gepraat het, net 'n bietjie bid. Net hy maak 'n verandering. Net hy. Net hy. Sy gaan daar by die huis is die mekaar, daar by die my suster, dan loop die. Gaan na Sister Mary toe, man. As dit so. Het gaan nie lekker aan nie. Gaan ons hier 'n bietjie doen nie. Julle bid, jy moet nie sê ons gaan nie bid nie. Bid. Van die Bybel sê, Jeremia gesê, vir die Here, ek het nie die woorde, die Here, ek sal die woorde in jou mond sit. Hy maak dit 'n mond, begin bid. En die Here sal vir jou lei hoe om te bid. So vanmôre, halleluja.